En nou musiek. Die woordfeest in Stellenbosch word verjaar vir die 10de keer aangebied. En een naam wat elke keer sedert die begin op die program verskyn het, is die van Neil Rademan. By verjaarse feest is hy by verskeie produksies betrokke, wat sy vaardighede as musikant, akteur en regisseur op die proef stel. Isak het gaan kyk hoe hy solank sy stem opwarm en repeteer. I saw the light on that night as I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on a blind. But she was my woman. As she deceived me, I watched and went out of my mind. Neil sal jou vertel dat hy in die eerste plek 'n kabaretis is, maar ook tussendeur verskeie ander hoede opsit. Met die vele produksies wat hy vir jaar gaan aanpak, lyk dit of die verskillende facette van sy talent behoorlik op die proef gestel gaan word. That girl was no good for me. Dat hy gebore is om eendag te vermaak, is nie te betwyfel nie. Hy het van kleins af hierdie roeping besef en daar was weinig sprake dat hy ooit iets anders sou doen. Het is een ongelooflijk opwindende manier om jouw leven te leiden. Dit heeft absoluut niks te doen met de idee om verschillende karakters te kan vertolken of om iemand anders te kan wees nie. Ik verkies juist om een kabaretkunstenaar genoemd te worden, omdat ik altijd mezelf blij, maar die stories van verschillende karakters vertel. S'avonds as ek huis toe rij, met die manne rondom my. Dan sing ek in die helder nacht van my vroukie wat daar vir my wacht. Stil en rustig lê my plaas. Nadat ek my hoërskoolloopbaan by die Hoërlandbouskool Oakdale op Riversdal voltooi het, het ek toe as ekstreme boerseun besluit om drama te kom studeer. Ek het toe 'n BA met dramagraad voltooi. Ek het sielkunde, Afrikaans en Nederlands en al die dramavakke geneem. Ook altyd musiek as 'n byvak geneem. Daarna 'n honeurs in teater regie en toe het ek 'n meestersgraad gedoen oor die menslike stem. Dit het hom in staat gestel om sy eie baritonstem beter te verstaan. Hy het sangopleiding van onder meer Nelly de Tooi ontvang. Sy het daar net vir my getooi. Hoekom is jy hiervoor uitgeknip? Weet jy, ek dink ek is toch 'n moderne nar. As ek die voorreg gehad het om so 300-400 jaar gelede te kon leef, sou ek definitief of naar gewees het. Ek was glad nie ryk nie, ek was dalk nie mooi nie, ek was nie beroemd nie, ek was niks. Maar dat ek wel vir die adellikes plesier verskaf het met die toertjies wat ek kon doen, dit glo ek wel. Die jaar het vir hom teen 'n spoed begin en na 'n suksesvolle Suidoosterfees wag 'n bedrywige woordfees op Stellenbosch vir hom. Daar gaan hy onder meer aan 'n Henny Oukamp gedenklesing deelneem en die verhoog met twee klaviere saam met Rika Vermeulen aanpak. Verder is daar die Kaapse Kabaret en vir ouens is nie pizzas nie, sit hy in die regisseurstoel. Dis 'n toneelstuk wat hy saam met die ATKV aanpak. Vryf, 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 skoon. Mense wat waiters wil word is van hulle koppe af. Wie is die idee vir 'n vakansie was dit, hè? Net nou as Rian inkom, daai verskriklike frenetiese kyk en dan hardloop om na die tafeltjie dan. As ek nou weer 'n vuil stuk skottelgoed hier sien rond staan, gooi ek dit. Kos maak is net glamorous as jou naam Jamie Oliver is. Toe, wat staan julle so rond? Dit is natuurlik gemik op gesinsvermaak, maar spesifiek dan tieners en hulle ouers. Ons hoop dat die tweetjies vir 'n slag saam teater toe kan kom. Die atmosfeer by die restaurant is so vrolik soos by 'n begrafnis. Hoe lank nog, Mara? Hoe lank voor ons hier uitskop? Ja, as dit nog toestemming om tot einde Januarie te bly, dan moet ons uit. Ek het alles probeer. Ek het selfs aangebied om die gebou te koop. Boerseun en 'n blondine is die naam van sy vertoning saam met Rika Vermeulen.
Hierin sing hy onder meer volksmusiek waarna hy klank van sy eie gegee het. Van hierdie liedjies kan ook op sy debuut-CD Visantekraal gehoor word. Hoe sal ek maak om daai blom te kry, maar daar hoe op die kop staan 'n bloedrooi roos. Wie sal ooit vir haar kan troos, maar dis te ver om te loop, te na om te ry. Hoe sal ek maak om daai roos te kry? Hy het verlede jaar met 'n nuwe opleving begin wat hy Kabaret Mania noem. Dit bied 'n verhoog vir verskeie kunstenaars in die genre en word later verjaar weer aangebied. Maar dis te ver om te loop. Hy glo dat hy in diens van die mensdom staan en dat daar nooit 'n tekort aan iets om te doen sal wees nie. Daarom het hy ook sy eie teaterhuisie naby Heidelberg in die Weskaap op die been gebring, wat gereeld iets interessants oplewer. Ek versamel idees uit die samelewing uit en dan probeer ek dit verwerk in musikale produksies. Daarom is alles wat ek doen baie kabaretisties van aard. Dit is nie noodwendig 'n hoogskop van bene of 'n swaai van vere of noodwendige vervreemding nie, maar al my kuns is 'n tipe reaksie en of selfs 'n samespel met dinge wat in die samelewing gebeur. Boere sien, boere sien, ons moet maar sukkel, my sien. Daar is nog twee groot produksies in die pipeline. In die een bring hy Hilde aan Guy Korsten en in die ander gaan hy kragte met Imo Erm saamsnoer. Ver om te loop. Ek voel die heel tuiste van alle kunsvorme wanneer ek kan sit, 'n storie kan vertel deur middel van klavier en sang. Daai blom te kraai.